Ons is die buitenkant van Robertsdal in een mielieland waar ons 100% investatie gekry het van herfskommandowurm. 7 dae nadat die plant uit die grond het gekom het, het ons die typische skade symptome gekry waar haar vensterkies die larvies geëet is in die blaar self. Ons het 'n controleblok waar daar geen behandelings was nie, dan het ons 2 blokke wat behandelings wel gekry het. Die programme wat gevolg was op die verskillende blokke was met die eerste ene het ons 'n tankmengsel gemaak met Proclaim en Sorba wat dan saam met 'n benatter gespuit is. Met die tweede behandelde area het ons net aan Plego gespuit in 300 ml hektaar saam met 'n benatter. Wat baie belangrik was, was die toediening van hierdie produkte. Jou waterlewering op hierdie produkte is besonder belangrik. Hoe meer water jy neersit, hoe beter is dit vir die produkte. Omdat hierdie produkte 'n translaminêre aksie het, wat beteken enige deel van die blaar wat jy raak spuit, sal dan natuurlik beskerm word. Hy is glad nie sistemies nie, wat beteken hy beweeg nie op in die plant nie. So hoe meer dele van die plant jy raak spuit, hoe beter werking het jy met jou produkte. So hier is ons nou nog in die onbehandelde area waar die skade baie dramaties erg is en hier beweeg ons nou in die behandelde area in. Waar ons begin het met ons blokbespuiting. Dadelik kan men sien die blare is gesond. Die mielies is baie hoër. Hier is 100% bestuiving en mens kan sien dat die chemie regtig gewerk het. Mens het definitief gesonde volgroeide plante. Desiree, Jaco het nou vir ons die proef verduidelik. Hier so is blare van die onbehandelde controle. Daar is redelijk baie skade op die blare en ernstige skade ook op die mieliekoppe. Dan in die Ampligo deel het ons gesien dat daar is skade op die blare. En verder is daar geen skade, ons kry nie skade op die koppe nie. En dan in die gedeelte waar Proclaim Sorba gespuit is, is daar geen skade nie. Wat is jou mening rondom hierdie? In die geval waar ons Sorba Proclaim gebruik het, moet ons kyk na die werking van die produkte. En dis 'n insekgroeireguleerder wat gemeng is met 'n kontakmaagaksie. So wat gebeur met die eiers is dat geen van die eiers broei uit aan die Sorba Proclaim deel nie. Enige eiers wat jy raakspuit, bring jy die populasie geweldig af. As jy larwes raakspuit, tree daar chemiese werking in met elke vervelling. So ons beheer die larwes van letterlik die eierstadium deur tot by die papie stadium en hulle hou onmiddellik op met voed. Aan die Ampligo kant vat dit 'n bietjie langer want dit werk eintlik baie effektief op die larwes wat jy fisies raak spuit. In terme van hierdie proef nou was daar 100% infestasie gewees voordat ons begin spuit het. Sou dit dan beter gewees het om Proclaim Sorba program te begin of sou dit beter gewees het om 'n Ampligo program te begin? Ek is 'n voorstander vir die begin met die Proclaim Sorba omdat ons van die eiers wat heeltemal hulle trek heeltemal so in mekaar en broei glad nie uit nie. So die Lufeniron deel gaan in die eier uit en veroorsaak dat daar onvrugbare eiers is. Die Proclaim deel gaan ook binne in die eier in en maak die larwe aan die binnekant van die eier dood. Wat met Ampligo gebeur wat ons opgevolg het, moet die larvies eers uitbroei. Wanneer hulle uitbroei, voed hulle dan op die eierdoppies. En dan kry hulle genoeg produk in wat die eiers, wat die larvies op 'n jong stadium doodmaak. Maar die onderste eiertjies, hulle word natuurlik in laag gelê, kry nie soveel produk in nie. So daar's altyd 'n bietjie geneigtheid dat van die larvies kan oorleef, ontsnap en dis hoekom ons voedingsskade kry. Kom ons veronderstel nou ek is 'n boer wat nou mielies gaan plant. Wat sal jou voorstel wees in terme van 'n beheerstrategie op komandowurm? Hoe sal jy die ding benader? Ek is 'n voorstander van om in te kom met feromone. Net as 'n moniteringsaksie. Dis glad nie as 'n beheerstrategie nie. Die feromoon werk so, hy lok die mannetjies. Dis 'n sintetiese feromoon wat gemaak word op die basis van wat die wyfie gebruik om 'n mannetjie te lok. So as mens van week 1 na week 2 nadat jy die feromoon uitgehang het, sien dat daar baie meer motte is, dan moet jy weet daar's 'n motvlug aan die gang en dis die eerste tekens dat jy regtig moet begin met beheer. Die larvies is so klein dat boere of 'n ongekende oog sien hulle nie dadelik raak nie. Mens sien ook nie altyd raak dat jou bespuitings werk nie en baie ouens dink, maar ons het nie goeie beheer gekry nie, hier's nog steeds larwes. Digtheid families kan tot 80,000 wees. 100% infestasie beteken 80,000 larwes. Daar's geen chemie wat 80,000 larwes gaan uithaal nie. As daar 20,000 oor is en dan jy goeie beheer gehad, is daar nog steeds genoeg om voort te plant en te vermeerder en skade te doen.
Ek is oortuig dat as mens vroeg begin met Sorba Proclaim, gaan jy nie verdere probleme hê of dadelijk verdere probleme hê nie. Jou mielies gaan uitgroei en jy gaan nog verseker wees van 'n oes. Maar bly in jou land kom en maak seker dat jy die populasies laag hou. Nee.